Goeiemôre gemeente, hartlik welkom ook hier in die huis van die Here vanoggend. Ons intrede vanoggend is Gesang 155, Gesang 155 vers 1 tot 5, en dan bly ons daarna staan met die uitspreek van die fotum en die seën. Geskenk van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die groet van die Here en ons sing 'n loflied, Psalm 33, Psalm 33 strofe 1, 10 en 11. Lord
klein bietjie stagter so. Ek wys net daarop dat die liturgie bietjie aangepas word vanoggend. Ons gaan na die verkorte weergawe van die wet van die Here luister volgens Matteus hoofstuk 20. En dan bly ons staan vir die genadeverkondiging en die seën nadat ons ook geantwoord het met ons skuldbrief vir Psalm 130. Maar ons gaan die geloofsbelijdenis en die antwoord op die geloofsbelijdenis eers na afloop van die prediking doen. Dis maar net ook om die boodskap te beklemtoon en ook die woorde wat gespreek gaan word. So wys my daarop, maar ek sal vir u aanduidings gee die hele tyd. Die Heidelbergse Katekismus leer vir ons dat die wet is die tugmeester na die Here Jesus Christus en ook die kenbron van ons sonde. Met ander woorde, die manier op ons weet of ons skuldig staan vir die Here of nie, toets ons onsself aan die wet van die Here. En daarom hou ek vir u voor Matteus 22 vanaf vers 34. En toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n skrifgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê: "Meester, wat is die groot gebod in die wet?" En Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en al die profete." Kom ons bely ons skuld vir die Here met die sing van Psalm 130 en ons sing daarvan saam verse 1 en 3. En in die besonder waar ons ook geluister het na die verkorte weergawe van die wet, kan ons elkeen self ondersoek en sê dat ek het in die afgelope week nie een keer in onliefde en vyandskap teen iemand anders opgetree. Nie een van ons kan dit sê nie en daarom staan ons almal skuldig. Maar hoor ook hierdie woorde van Johannes 3 vers 16 waar die Here sy belofte vir ons gee dat elkeen wat hulle toevlug neem tot die Here Jesus Christus verlossing van sonde ontvang. Want Johannes 3 vers 16 wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons sit. Geliefdes, ons gaan die woord van die Here oopmaak by Jesaja hoofstuk 59.
Jesaja hoofstuk 59 in my Bybel is dit op bladsy 749. Terwyl ons so met die woord van die Here oop sit, kom ons verenig in gebed. Ons grote God, Hemelse Vader, U die Almagtige, U die Heerser, die Onderhouer, die Skepper van die ganse aarde. Ja, Here, ons wil U naam groot maak, ons wil U loof, ons wil U prys vir U weldade, vir U seën wat ons ontvang. Ja, Here, daar waar die aarde ook nat is, daar waar ons sien die natuur verander na winter, toe die saailinge begin opkom op die lande. Ja, Here, die ganse skepping loof en prys U grootheid. En saam met die ganse kerk, deur alle eeue, kom ons ook vandag saam, Here, en ons kom kniel en aanbidding voor U. Ons kom roep U aan, kom loof en kom prys U grootheid. Ontvang ons lofsange, ons gebede. Ja, Here, wat U verdien. U grootheid, U almag eislik. Dit is so waar dat ons te midde van omstandighede so geneig is om in wanhoop te verval. Ja, daar waar dinge in die land gebeur, in die natuur gebeur, en ons wonder, wat gaan aan? Waar is U? Hoekom gebeur dinge soos dit gebeur? Ja, Here, ons plaas ons hoop op plekke en ons poog om ons lewe so in te rig, dat dinge vir ons uitwerk, en dan gebeur dit nie, ons is teleurgestel. Maar ons weet dat by U is daar vrede, vreugde en blydskap. En ons weet dat wanneer ons in die naam van Here Jesus aanbid en geloof tot U keer, weet ons dat die vrede wat alle verstand te boven gaan oor ons sal kom. Daarom vra ons ook dat U met ons sal wees nou, dat U ons rustig sal maak, dat U ons harte sal oopsluit vir die woord, wat ons sal hoor wat U vandag vir ons wil sê. Here, laat dit wees, so spreek die Here, die Almagtige, sy kinders, want ons luister graag. In die naam van ons Here Jesus Christus, bid ons dit. Amen. Geliefdes, ek weet nie wie van u het al daaraan gedink en daaroor gewonder dat ons as mense as te ware geprogrammeer is vir hoop. Dink bietjie daaroor na, alles wat ons doen in die lewe gaan oor hoop. As ek opstaan die oggend, die dinge wat ek in my lewe doen, die keuses wat ek uitoefen, die plekke waar ek my geld belê, waar ek gaan vakansie hou, alles wat ek doen, is omdat dit op hoop gefokus is. Ek sit my vertroue in plekke waar iets vir my sal gebeur. Ek het vertroue en ek het hoop dat dit sal gebeur. Alles wat ons doen, al die keuses wat ons uitoefen, is gefokus op hoop. En die teendeel is ook waar dat wanneer ons hoop op iets plaas, en dit gebeur nie soos ons wil hê dit moet gebeur nie, dan is ons gewoonlik teleurgestel, soms swaar, hartseer. Noem maar die emosies op wat ons ervaar. Ek het al my hoop op hierdie ding geplaas, op hierdie persoon, en kyk na wat gebeur. Nou wanneer ons na Jesaja 59 kyk, dan sien ons dat die eerste opslag is hierdie teks, hierdie gedeelte, swaar en moeilik. Jy kan vir my vra, maar hoekom nou hier in die Kerstyd, hoekom hierdie gedeelte? Maar as ons dan kyk na wanneer die gedeelte geskryf is, in 'n tyd na die ballingskap wat Israel weer teruggekom het by Jerusalem, maar Jerusalem se mure is omgegooi. Die geboue is gebrand, die tempel is afgebreek, daar's nie 'n regerende plek nie, daar's nie 'n wet in plek waar die mense kan navolg nie. Alles is verwoes. Daar's misdaad op die strate, korrupsie, uitbuiting. Jy's nie veilig nie. As ons verstaan dat hierdie gedeelte te midde van dit geskryf is, dan sal ons ook hoor hoe hierdie gedeelte die diepste van hoop getuig. Ek gaan om dit vir u beter te verklaar, gaan ek net vir u die buitelyne gee van die gedeelte. In die eerste vers tref ons 'n valse aantuiging aan. Verse 2 tot 8 is God se beskuldiging teen die volk Israel. Vers 9 tot 15 is 'n belydenis waarvan ons lees. En dan vers 16 tot 21 is dit waar God toetree in sy reddende hoedanigheid. So kom ons lees vanaf vers 1 saam.
Kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor nie te swaar om te hoor nie. Maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Want julle hande is met bloed bevlek en julle vingers met die ongeregtigheid. Julle lippe spreek leuen en julle tong fluister onreg. Daar is niemand wat aanklaag in geregtigheid en niemand wat 'n regstryd voer in waarheid nie. Hulle vertrou op die nietigheid en spreek valsheid. Met moeite gaan hulle swanger en baar onheil. Baselik eiers broei hulle uit en spinnerakke weef hulle. Hy wat van hulle eiers eet moet sterwe, en as dit stikkend gedruk word, bars daar 'n adder uit. Hulle weefsels deeg nie vir klere nie, en hulle voorbrengsels kan niemand om toemaak nie. Hulle werke is onheilswerke, en die daad van geweld is in hulle hande. Hulle voete hardloop om die kwaad te doen, en is haastig om onskuldige bloed te vergiet. Hulle gedagtes is onheilsgedagtes, verwoesting en verbreeking is in hulle paaie. Die weg van vrede ken hulle nie, en daar is geen reg in hulle spore nie. Hulle maak hulle paaie krom, niemand wat daarop loop, ken die vrede nie. Daarom is die reg ver van ons, en bereik die geregtigheid ons nie. Ons wag op die lig, maar kyk, daar is duisternis. Op helder skynsel, maar ons wandel in dikke donkerheid. Ons tas rond langs die muur, soos blindes, en soos nie wat geen oë het nie, tas ons rond. Ons struikel in die middag, soos in die skemeraand. Ons is onder die gesondes, soos dooie mense. Ons almal brom soos beere, en soos duwe kur ons aanhoudend. Ons wag op reg, maar dit is nie daar nie. Op heil, dit bly ver van ons. Want ons oortredinge is baie voor U. En ons sondes getuig teen ons, want ons oortredinge staan voor ons. En ons ongeregtighede, ons ken hulle. Die afval en die verloning van die Here, en die afwyking van agter onse God, die uitspreek van verdrukking en die oortreding, die opneem en uitstoot van leentaal in die hart. So word die reg teruggedring, en die geregtigheid bly staan van ver. Want die waarheid struikel op die mark, en wat reg is, kan nie binnekom nie. Ja, die waarheid word vermis, en wie afwyk van die kwaad word geplunder. Toe het die Here dit gesien, en dit was verkeerd in sy oë dat daar geen reg was nie. Hy het gesien dat daar niemand was nie, en hy het hom verbaas dat daar niemand tussenby tree nie. Daarom het sy arm hom gehelp, en sy geregtigheid het hom ondersteun. En hy het die geregtigheid aangetrek soos 'n pantser, en die helm van heil was op sy hoof, en die klere van wraak het hy aangetrek as kleding, en hom gewikkel in die ywer soos in 'n mantel. Volgens die dade daarmee oorkomstig sal hy vergelde grimmigheid aan sy teestanders, vergelding aan sy vyande. Aan die eilande sal hy die loon vergelde. En hulle sal die naam van die Here vrees van die weste kant af, en sy heerlikheid van die opgang van die son af. Want hy sal kom soos 'n saamgeperste stroom uit asem, wat die asem van die Here aandrywe. Maar vir Sion kom hy as verlosser, vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortreding, spreek die Here. Wat my aangaan, dit is my verbond met hulle, sê die Here, my gees wat op jou is, en my woorde wat ek in jou mond gelê, sal uit jou mond nie wyk nie, en ook nie uit die mond van jou kroos, en ook nie uit die mond van die kroos van jou kroos, sê die Here, van nou af tot in ewigheid nie. Tot sover ons skriflesing, salig sy elkeen wat hierdie woorde hoor, sy na haar bewaar. Geliefdes, u het nou die eerste gedeelte saam met my deurgelees, en dan sal jy verstaan dat mens kan vra, maar hoekom hierdie gedeelte te midde van geestelike tyd? As ons praat van hoop, as ons praat van ware hoop, wat is dit? Wat is ware hoop? Ons kan vir mekaar sê dat ware hoop lei nie tot teleurstellings of wanhoop nie.
Ware hoop herstel wat gebroke is. En die belangrikste, ware hoop is nie iets nie. Ware hoop is nie op 'n plek nie. Ware hoop is nie ervaring nie. Ware hoop is nie 'n begeerte nie. Ware hoop is 'n persoon genaamd Jesus Christus. As ons by die eerste gedeelte stil staan van ware hoop wat nie lei tot wanhoop nie, dan moet ons besef dat die manier hoe ons hoop soek, die plekke waar ons na hoop soek, die dinge waarin ons hoop stel, gee nie ware hoop nie. Ons is geneig om op die verkeerde plekke te fokus. Dink maar daarna, as dit nou nie reën soos wat ek graag wil hê dit moet reën nie, ten minste het ek 'n oesversekering. Jong, as dit dan by my gebeur dat hulle by my inbreek en my besteel, het ek versekering. Ek kan nog 'n jaar van droogte deurgaan, want my bankbalans is dan sterk genoeg. Om te kan verstaan wat ware hoop is, geliefdes, moet ons in 'n staat van totale wanhoop wees. Ek gaan dit herhaal. Om ware hoop te ervaar, moet jy in 'n totale toestand van wanhoop wees. Want wanneer ek in totale wanhoop is, verkeer, dan besef ek waar daar betroubaarheid is. Dan besef ek waar om my hoop te kan stel, waar om te soek, sodat ek nie ook teleurgesteld sal wees nie. Sodat die diepste, donkerste gebreke binne my, dat my grootste dilemma's in die lewe uitkoms sal kry. Dat die probleme in ons lewe aangespreek word. Dis hoekom ons hoop. Dit is wat hoop is, dat die probleme wat ek ervaar, opgelos gaan word. Nou as ons kyk na vers 1, dan sien ons dat vers 1 is so half 'n kontras in die res van die gedeelte. Vers 1 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor nie te swaar om te hoor nie. Maar die res van die gedeelte lees ons van 'n plek waar daar nie hoop is nie. Nou kan jy my vra, maar hoe pas hier twee by mekaar aan? Hoe kan die inleiding van die gedeelte praat van die Here wat hoor en wat help, maar die res van die gedeelte getuig nie daarvan? Geliefdes, wat ons hier moet sien is, ons het hier te doen met 'n valse aantuiging. Met ander woorde, die volk van Israel het voor God kom staan en gesê, Here, die mure van Jerusalem lê in puin. Die tempel is verwoes. As ons kyk na die misdaad en die onreg wat op die strate aangaan, hier's nie gereg nie, hier's niks wat gebeur in hierdie land wat reg is nie. Waar is U? Waar is God? Waar is U sorg? Waar is U hulp? Waar is die beloftes dat U vir ons 'n skuld en 'n verweer sal wees, dat U met ons sal wees? Waar is hierdie beloftes? En dan kom die Here en hy antwoord. En die Here kom en hy antwoord en sê, nee, my arm is nie te kort nie. Die arm wat te kort is, word vergelyk met die afgode standbeelde wat kort arms het, wat niks anders te kan doen as om daar te staan en mooi te lyk. Hulle is nie in staat om jou te help nie, dis hoekom hulle arms te kort is. En dan sê die Here, nee, my arms is nie te kort nie. My ore is nie te swaar om julle te hoor nie, ek hoor julle. Maar, dis julle wat die skeiding tussen ons bring, en dan voer hy verder in die teks waar ons net ons stilstel. Maar as ons hieroor nadink, geliefdes, dan moet ons besef, en dan kom ons agter, dat hoe gereeld doen ons nie dieselfde as die volk Israel nie. Hoe gereeld is ons nie besig om te sê, waar is God nie? Here, dis droog. Hoekom is dit droog? Hoekom gaan dit so in die land? Hoekom verdien ons dit? Hoekom moet daar 'n kans wees dat ons eiendom gevat gaan word? Hoekom is daar soveel misdaad en onreg in hierdie land? Hoekom gebeur dinge met my? Ek is dan getrou, ek kom kerk toe, ek dien die jongste nie. Die meeste van ons het al een of ander tydperk in ons lewe so daaroor nagedink, so daaroor geredeneer, dat vandag ervaar ek nie die teenwoordigheid van God nie. Vandag is God nie hier nie. Want wat in hierdie land gebeur, sal God, soos wat die Bybel sê, God is, nie toelaat wat dit gebeur. Ons volk wat afvallig raak, ons volk wat met hulle rug op die Here draai, wat in onheil vervolg.
Dan wil ons uitroep, maar Here, waar is U? Hoekom is U nie hier nie? U beloftes is dat U hier is, dat U vir ons sorg, dat U by ons gaan wees, maar ons ervaar dit nie so nie. Wanneer ons sulke woorde spreek, geliefdes, is ons besig om op 'n baie gevaarlike terrein te beweeg. Ek gaan vir regtig die vraag vra vandag, gaan U iets of iemand vertrou wat nie vertrou kan word nie? Gaan U iemand vertrou om 'n voertuig by hom te koop, nadat die vorige voertuig wat by hom gekoop is, na 'n week gebreek is en hy nie jou geld teruggee? Gaan U iemand vertrou wat sê, ek sal môre dit kom doen, en nie opdaag nie? Iemand wat vir jou sê, maar ek gee vir jou 'n waarborg van kwaliteit vir my diens, en al wat jy sien is asof 'n 5-jarige kind dit doen. Gaan U hom vertrou? Gaan U iemand vertrou wat aan die een kant sê, ons moet veg vir geregtigheid, maar aan die ander kant is hy besig met sy eie korrupsie? Gaan U vertrou dat iemand sê, ja, gaan maar onder hierdie trekker, en dat as hierdie trekker op jou val, sal ek hom optel, en dan lyk hy soos dat ek wil? Gaan U vertrou dat ek dit kan doen, dat ek die trekker van U kan aftel? Die kort antwoord is nee, want ons het 'n verstand gekry, ons het 'n gesonde verstand gekry, en ons weet wanneer ons iemand kan vertrou en wanneer nie. Maar wanneer ons besig is om vir die Here te vra, waar is hy? Waar is sy beloftes? Hoekom gaan dit met ons soos dit gaan? As ons vir hom sê, maar Here, U het beloof dit en ons sien dit nie, hoekom doen U dit nie? Dan is ons besig om die Here te wankel. Ons is besig om sy beloftes in die skrif nie te gehoorsaam, nie om ag te staan daarop. Ons is besig om hom te bevraagteken en as te ware onsself te probeer verontskuldig en weer te sê die probleem is by ons. Die uiteinde van die saak is dat ons die almagtige groot Skepper Heer van hemel en aarde afmaak tot 'n onmagtige klein God wat ons vertoe is. Wat ons nie bely. Want dit word vir my verwag. Hoekom sal U in 'n tyd van nood na so God toe? Hoekom sal U in 'n tyd van die diepste angs en dilemmas en bekommernis na iemand toe gaan wat U wantrou? En dis wat die Here vir ons kon sê. Die rede dat julle my wantrou is nie omdat ek ontrou is nie. Die rede hoekom julle voel soos julle voel is nie omdat ek is wat die fout het nie. Nee, die Here kom sê vir ons in verse 2 tot 8, die probleem is jy. Vers 2 wat sê, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur gebring tussen julle en julle God. Jou sonde, jou oortreding. Omdat die sondige natuur binne jou veroorsaak dat jy nie mense kan vertrou nie, vertrou jy ook nie op God nie. Die Here kom wys vir ons dat slegte dinge wat in die lewe gebeur, is nie omdat God nie betrokke is nie omdat hy afwesig is nie. Maar is die gang van die sondigheid. Maar wat ons moet onthou, geliefdes, is dat wanneer iets in ons lewe gebeur wat sleg is, wat nie aangenaam is nie, dan moet ons nie sê, waar is God nie? Maar wat is God sy doel hier? Want hy is nog steeds die Heer. Dit is sy belofte aan vir ons. God kom wys vir ons dat ons verkeerd is. Hy kom wys uit die gedeelte uit vir Israel dat julle sê, ek is nie naby julle nie, maar julle lewe nie naby my nie. Julle soek my nie. Ek is hier, maar julle roep my nie aan nie. Ek gee vir julle my beloftes, maar julle gebruik dit nie. Julle vertrou op julle self en op ander dinge, en dit lei tot wanhoop. Nog 'n ding wat mens geneig is om te doen is, ons is so geneig om die probleme buite onsself te gaan soek. Dis een van die redes hoekom ons baie stakings is. Die al gedink, hoekom is daar so baie stakings, en hoekom sê ons, man,
teken protes aan of staan op vir wat jy glo. Want dit is 'n maklike ding om te doen. Dit is maklik vir my om op te staan en te sê, jy is verkeerd. Jy is korrup. Jy het gesteel, jy het gevloek, jy het dit en dit en dit gedoen. Dit is maklik om dit te doen. Dit is maklik om die vinger te wys. Adam, Eva, almal van hulle het dit gedoen. Eva het gesê, Here, maar die slang het my verlei. Adam het gesê, Here, die vrou wat U my gegee het my verlei. Dis U skuld dat ek gesondig het. Sien nie wat gebeur. Ons soek die foute buite ons. Kom ons dink aan die huwelik. Is daar iets soos 'n slegte huwelik? 'n gebroke huwelik? Die kort antwoord is nee. Die mense in die huwelik is sleg, die mense in die huwelik is gebroken, maar die huwelik self as instelling van God is nie gebroken. Die huwelik self kan nie sleg wees nie. Maar die mense in die huwelik maak die huwelik sleg. Dis ons wat dit self doen. Ons is die kernprobleem van ons huweliksprobleme. Ons is die kernprobleem van ons finansiële probleme. Ons is die kernprobleem van ons verhoudingsprobleme. As ons dink aan die staat, en ons sê, ja, Suid-Afrika het waarlik 'n korrupte staat, dan is dit ook nie waar nie. Want die staat kan nie korrup wees nie, maar dis die mense wat in die diens van die staat is, die mense wat in die staat werk, wat hulle mag misbruik en korrup raak. Maar ons verwys na die staat, ons verwys na die huwelik, ons verwys na die kerk, na die skole, na alles anders nie. Maar nooit wys ons terug na ons nie. Jy sien nie 'n plakkaat by 'n optog van 'n staking wat met 'n pyl wat afwys wat sê, ek is die probleem, ek is die probleem. Jy sien dit nie. Want ons hou daarvan om die vinger vir iemand anders te wys. En die Here sê vir ons, nee, jy is die probleem. Jy het teen my oortree, jy is die een wat nie geluister het nie. Jy is die een wat jou rug op my draai, jy is die een wat die hel verdien. As ons gaan kyk na vers 2 tot 8, en ons lees deur al die verskillende voorbeelde wat hier genoem word, dan wil ons al sê, maar wag, ek is nie heeltemal daar nie, ek hardloop nie om onskuldige bloed te vergiet nie. My hande is nie met bloed bevlek nie, so nou en dan sal ek dalk 'n leuntjie vertel, maar ek is nie konstant besig om te jok nie. Soos wat ons hierdie verse gaan lees, dan wil ons sê, maar dit klink nie soos ons nie. Dit klink nie soos ek hier. Maar geliefdes, wat die gedeelte vir ons uitwys, is dat dit gaan oor jou motiewe, jou bedoelings, en ten diepste, soos wat daar staan in vers 'n die vers wat sê dat dit borrel uit die hart uit op. Dit gaan oor die diepste fokus en bedoeling van jou hart. Ja, ons hande het nie bloed op nie, want ek het nie moord gepleeg nie, maar vanaand om die braaivleis vir u sê ek, man, hierdie regering van ons kan maar net gaan loop en doodgaan. So iemand verdien nie om te leef nie. Here Jesus sê vir ons, dit is moord. Ja, ek jok nie. Ek praat altyd die waarheid, nie altyd die volle waarheid nie. Jy sien, dit gaan oor ons diepste bedoeling van ons hart. Wat is jou motiewe? Wat is jou bedoeling? Dit gaan oor 'n oortreding. Die gedeelte gebruik 3 woorde om ons sonde te verduidelik. En ons tref dit aan in vers 12. Die eerste een is oortredinge, om iets te oortree, om 'n wet te oortree, om 'n beginsel te oortree. Dis nie dat jy nie weet is verkeerd nie, maar jy's lus om op jou vrou of op jou man te skree want jy's kwaad vir haar. Dis nie dat jy nie bewus is daarvan dat dit verkeerd is nie, maar jy gaan vanaand te veel drink. Dis nie dat jy bewus is, dis nie verkeerd nie, maar op die strand kyk ek maar na die mooi lyfies wat rondom my beweeg. Dis 'n opsetlike, wetenlike besluit wat ek neem om die wet van die Here te oortree.
Die volgende woord wat die vers 12 ons gee is sondes en ongeregtighede. Ek gaan eers by ongeregtighede stil staan. Ongeregtighede sê dat maak nie saak wat ek doen nie, ek is bevlek. Ons praat van 'n morele vyand. Ja, dis die regte ding om te doen. Die regte ding is om ten diens van ander te staan, maar ek moet daarom dit verfoei. Die regte ding is om te doen is om ander mense te help, maar ek sal hulle help sodat ek gesien kan word en mense my sê, "Hey, jy is so goed." Wat is jou motief? Den diepste is ons vyand wat die morele aanbetref. Die laaste is sonde. Sonde wat daarop dui dat dit die toestand is waarin mensdom is, waarin elkeen van ons, en dit maak nie saak hoe hard ons probeer om ons nie te ver te kom. Elke keer. Met alles in my, poog ek om iets goeds te doen vir Here, en dan skiet ek word op 'n sonde. Die bekende gedeelte wat Paulus sê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen, dit doen ek. Keer na keer sondig ons en struikel ons en val ons. En dis nie omdat ons dit nie wil doen nie, dis nie omdat ons dit nie daarna streef om dit nie te doen nie, dit gebeur. Dis deel van die sondige natuur van die mens. Die sien geliefdes, wanneer ons na onsself kyk en na die lewe kyk en sê, maar hier is nie hoop nie. Wat is dit wat hoop roof? Wat is dit wat hoop uit die samelewing uit wegval? Wat is dit wat jou hoop vir jouself afraaf? Die wortel van hierdie probleem is nie al buite nie, maar is binne elkeen van ons. Met ander woorde, as jy nie hoop het in die lewe nie, is dit omdat jy jouself van hoop beroof het. Deur jou oortreding, deur jou ongeregtighede, deur jou sonde. Jy bou 'n muur tussen jou en God. Jy is die oorsaak. Nie jou man, nie jou vrou, nie jou kinders, nie jou ouers nie, jy. Maar dis nie wonderlik. Want wanneer ons na die gedeelte kyk, dan sien ons in vers 15, waar sê dat die waarheid wat vermis word, en die wat albei van die kwaad word geplunder. En dan hierdie woorde, toe die Here dit gesien, en dit was verkeerd in sy oë. Die Here sien ons staat van wanhoop, hy sien waar ons leef, hy sien wat om ons aangaan, en dit is verkeerd in sy oë. Maar hy is nie 'n God wat net sien dis verkeerd en verby beweeg nie, nee, hy doen iets saamtyd. Ons lees in vers 16, en hy het gesien dat daar niemand was nie, en hom verbaas dat niemand tussenby kan tree nie. Met ander woorde, daar's niemand wat die Here kan gebruik om hierdie staat van wanhoop van die mense weg te val. Want die ganse mensdom is verdorwe. Die ganse mensdom is sondig, en die Here sien, maar hier is niemand wat dit kan doen. Maar die Here los dit nie daar nie. Vers 17 sê, vers 16 se tweede gedeelte sê, daarom het sy arm hom uitgehelp en sy geregtigheid het hom ondersteun. Nou die arm van die Here in die Ou Testament is een van die messiaanse terme wat beteken, dit wys hier na die Here Jesus toe. Soos die seun van Dawid, die Messias, die engel van die Here, die beloofde, die ewige koning. Hierdie terme in die Ou Testament wys op die Here Jesus Christus, en die arm van die Here wys op die Here Jesus Christus. Die Here wat sy arm hom kom help. Sy arm is nie te kort nie, nee, sy arm is Jesus Christus, en hy kom aan toe vir ons. Sy geregtigheid ondersteun hom, want Christus is ten volle mens, ten volle God, en hy is geregtig, sonder sonde, sonder vlek, sonder smet. Die Here kom, en hy kom tree. As ek die volgende frase vir julle voorhou, dan wil ek hê jy moet vir jouself die blanko stukkies invul.
As ek maar net dit het, dan sal my lewe so wees. Wat wil een daardie een tussen? As ek dit het, sal my lewe so wees. As ek geld het, dan sal my lewe goed wees. As ek liefde in my lewe het, dan sal my lewe vreugde wees. Wat wil een? En dan moet ons mekaar reg die vraag vra, hierdie dinge wat ons hier ingevul het. Hierdie dinge waarop ons hoop koppel, waar ons hoop vestig. Is dit iets wat eintlik op wanhoop of op waarheid? En die kans is dat het van eintlik op vals is. Op iets wat tekort gaan sien. Want as ek geld het, gaan ek gelukkig wees. Nee, want as jy geld het, werk jy verskriklike langdurig. En op die einde van die dag kan jy met jou gesin wees. Jy sal gaan nie waarlik gelukkig wees as jy net geld het. As jy net liefde het in jou lewe, gaan jy lewe vrede en vreugde hê, maar jy het nie geld nie, dan gaan jou lewe ook nie lekker wees nie, want jy sien, elke hoop wat ons as mense het te gebreke, het te leemte. As ons terugkom by die huwelik, kan ons sê, al wat ek wou gehad het in die huwelik, is so man of so vrou. As jy dit sê, kry ek nie man of vrou baie jammer, maar ons geen lewe kan aan daardie verwagting kan voel. Maar wat sê die gedeelte vir ons? Wat sê die Here vir ons hier? Dat sy arm wat vir ons intree. Sy arm wat uitgereik word. Die Here wil sê vir ons, maar julle mis die punt. As ons na die huwelik kyk, moet julle raak sien dat dit 'n gebroke man is wat met 'n gebroke vrou trou in 'n gebroke wêreld. Maar met 'n getroue God. Dis die God van die huwelik, 'n getroue God. Die enigste hoop wat ons het, die enigste hoop wat ons kan koester, waarin ons kan vashou, is God. En daarom, geliefdes, daarom hierdie woorde van hoop wat ook sê, daarom het sy arm hom gehelp, het sy geregtigheid het hom ondersteun. En hy het die geregtigheid aangetrek soos 'n pantser en die helm van heil was op sy hoof. En die klere van wraak het hy aangetrek as klere en hom gewikkel in die ywer soos 'n mantel. Volgende verse sê dat hy sal afreken volgens dade, sy teestanders, sy vyande sal die oordeel ontvang. Maar hoor net wat sê vers 20. Maar vir Sion, in die Nuwe Testamentiese terme, vir sy kerk, vir sy gelowiges, vir sy kinders, kom hy as verlosser, vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortreding. En ons weet as ons kyk na die Hebreërsboek, waar Jakob, kinders van Jakob, kinders van Abraham word vergelyk met kinders, mense wat glo, mense wat die geloof van hulle hart het. Jy sien, wanneer ons praat oor Kersfees, wanneer ons praat oor Kerstyd, praat ons van 'n tyd van hoop, van fees, van verwagting. Dis die einde van 1 jaar, die nuwe jaar is op die draai, nuwejaarsvoorneme, opgewondenheid, nuwe skooljaar wat aanbreek, nuwe lewensfase wat aanbreek. Maar wanneer ons na die gedeelte kyk, dan moet ons besef dat ons in totale wanhoop is in onsself. En die koms van Christus, wat ons so in Kerstyd, ek denk, waar ons dink in hierdie tyd, gaan oor die belofte wat gebring is. Die belofte dat Christus die Messias is. Matteus 1 vers 20 tot 23 en dan Lukas 2 vers 14 spreek van hierdie belofte. Matteus 1 vers 20 wat sê, van die gelees daar vanaf die engel wat verskyn aan Josef en hom sê, Josef, die seun van Dawid, moenie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Lukas 2 vers 10 tot 14. Maar die engel aan die herders verskyn en sê, moenie bang wees, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir julle volk sal wees.
dat vandag vir julle die stad van Dawid gebore is, die saligmaker, die Christus, die Here is. Dan dit is vir julle die tekens dat die doeke toegedraai is. En dan kom ons by hierdie vers in vers 14. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde en die mense 'n welbehaag. God het in die mens 'n welbehaag gehad. God het in die mens 'n welbehaag gehad. God was lief vir die mens. Dat hy sy seun gegee het om die mens uit sy wanhopige situasie te kom red. Dat hy sy seun aan die kruis kom gee het, sodat jy kan sê, maar ek het die ware hoop in Jesus Christus, my verlosser en saligmaker. Maar die Here sê nie net, hy kom as verlosser nie. Vers 21 gee die Here vir ons 'n belofte. Hy sê, wat my aangaan, dit is my verbond met hulle, met die volk Israel. Sê die Here, my gees wat op jou is, die Heilige Gees wat in ons harte woon, wat in ons uitgestort is, en my woorde wat ek in jou mond gelê het, die woorde van die evangelie, hierdie boodskap, dat Christus vir jou sondes gesterf het, sal nooit uit jou mond uit nie. En ook nie uit die monde van jou kroos, en jou kroos, tot ewigheid. Die Here sê dat my evangelie, my boodskap, my verlossing, my geloof wat ek vir jou gegee het, sal ek nie van jou wegvat. Ook nie van jou kinders en hulle kinders nie, tot in alle ewigheid. Dit is my verbond met jou. Dit is my belofte vir jou. Jy sien, die koms van die Here Jesus Christus is die belofte van die hoop wat op pad is. Van die verlossing wat op pad is. En wanneer ons weer na vers 1 gaan kyk van Jesaja 59, dan kan ons waarlik met 'n vreugde in ons hart sê en blydskap en 'n glimlag op ons gesig sê, ja, dis waarlik so, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te luister. Want die Here Jesus Christus het vir my gesterf. Dis hoekom ons Kersdag gedenk. Dis hoekom ons in die Kerstyd is, want dit was die koms, die belofte, die aankondiging, die lang verwagte Messias, die oplossing vir jou wanhoop, die oplossing vir jou probleme, is hier. Hy is gebore. Hier antwoord. Geliefdes, net soos die mense in die Ou Testament en ook in die Nuwe Testament, is ons in 'n staat van nog nie nog reeds. Ons is alreeds verlore. Ons is alreeds gered, ons is alreeds verlos van ons sondes, maar ons is nog nie in die volheid, in die heerlikheid en die volmaaktheid wat kom. In die midde van hierdie stryd wat ons ervaar, wat ons hoor die beloftes, ons het hierdie hoop in die Here Jesus Christus, en ons hou vas daaraan, en ons ervaar die genesing wat hy bring in geloof. Maar ons sien die gebroke wêreld rondom ons, want ons is nog nie in die volmaakte. Dit is hier wat ons gryp na bronne van hoop. Dis hier waar ons deur die mekaar morsige wêreld struikel en stoei en gryp na ligtekentjies. Soos vers 9 sê, ons wag op die lig, maar ons nie duister. Op 'n helder skynsel, maar ons nie dik en donker. Jy moet vandag hoor, hoop is net ware hoop as dit geplaas word in die Here Jesus Christus. Hoop is net ware hoop as jy dit plaas in die Here Jesus Christus. Nie by mense nie, nie by dinge nie by ervarings of omstandighede, maar by hom alleen. Die Here Jesus Christus het vir ons die ewige genade en die vrede bewerk. Maar hy het ook vir ons die genade en die krag gegee, sodat ons die onheilige, die struikelblok, die ding wat in die lewe gebeur vandag kan hanteer, totdat hy weer kom ons te kom haal en ons in alle ewigheid sonder pyn en lyding gaan wees. So kom ons kyk nie vas in hoe swaar dit gaan, hoe sleg dit is nie.
En ons dink in hierdie tyd van Kerstyd ook in die besonder aan hierdie boodskap, hierdie belofte van hoop. Dat Christus vir jou gesterf het, maar nie net dit nie, hy het opgestaan uit die dood, maar nie maar dit nie. Hy kom weer om jou te kom haal. Sodat jy in al die ewigheid, in volmaaktheid, in heerlikheid, saam met God kan wees in sy teenwoordigheid. Sonder hartseer, sonder siekte, sonder dood. Mag dit wees dat elkeen van julle ook kan sê, dat hoop my lewe oorneem. Dat ek hoop het vir die jaar 2020 wat voor lê, want ek is gefestig in hoop. Dat alles wat ek doen, alles wat ek uitlewe in die lewe, getuig daarvan, dat ek hoop in my lewe het, en hierdie hoop is niks anders, niemand anders as die Here Jesus Christus. Want hy het jou vrygekoop. Hy is jou verlosser, hy is jou saligmaker, hy is jou hoop. So kom ons hou op en verward rondtas aan valse hoop. Kom ons hou op om te fokus op die verkeerde dinge in ons lewe. Kom ons fokus op die ware hoop in Jesus Christus. En dat jou aksies, jou lewe, jou huwelik, jou werk, jou menswees daarvan getuig dat jou hoop in die Here Jesus Christus is. Amen. Kom ons bid saam. Wanneer ons in die lewe rondom ons kyk, dan ervaar ons gebrokenheid, ons ervaar die verval van die mensdom, korrupsie, misdaad, haat. Ja, Here, dit is genoeg om van wanhoopig te raak. Ons hoor wat in die regering aangaan en ons raak bekommerd oor ons toekoms. Wat gaan van ons kinders word, wat gaan van ons grond word? Ja, Here, wat gaan van ons volk word? Maar dan hoor ons opnuut hierdie roep. Ek is die lig en die lewe en die waarheid. Ek is die eerste en die laaste, ek is die begin en die einde, die Alfa en die Omega spreek die Here. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. Ja, Here, ons hoor die beloftes wat die Here Jesus vir ons gegee het. Dat hy vir ons kom staan en sê, ek is oop. Kom na my toe. Kom na my toe en jy sal nie wanhoopig raak. Kom na my toe en jy sal vastigheid kry in die lewe. En daarom kan ons die loof en prys en vir sê dankie daarvoor. Dankie vir die seën wat vir ons gesterf het. Dankie vir die seën wat ons hoop is. Dat ons dit kan bely in die Gees van ons hoop. Ja, en omdat ons weet dat ons hoop het in die Here Jesus wat die ware hoop is. En hy vir ons sê, alles wat ons in sy naam vra sal ons gegee word. Glo ons en ons vertrou dat wanneer ons bid, dat U vir ons reën sal stuur oor die hele land. Dat U uitkoms sal gee in hierdie korrupte land van ons, dat U vir ons sal beskerm teen misdaad. Dat U vir ons alles sal gee wat ons nodig het om 'n vreedsaam en vreugdevolle lewe te kan lei. Dat U vir ons die krag sal gee en die nodige sal gee in ons geloofslewe. Weet ons, en ons hoop in die naam van die Here Jesus Christus, dat ons dit sal ontvang, soos wat U vir ons bestem. Here, ons dra die gemeente aan op. Ons dra hulle lidmate op, daar waarvan die lidmate in hospitale is, dat U vir genesing sal gee. Here, ons dink ook aan die besonder aan 'n familie wat hartseer is, dat U sal vertroos. En buite U is daar die genesing en vertroosting, buite U is daar nie. En daarom is ons bid dat U ook ons gebede sal hoor, dat U hierdie gebed van ons sal aanhoor, en dat U dit welgevalle sal vind in U woord. Sodat ons ook as gemeente 'n ligbaken sal word van hoop ook hier in Bothaville. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker en ons hoop. Amen. Geliefdes, nou dat ons vanuit die prediking en die gedeelte gehoor het wat die probleem is in die lewe, nou dat ons gehoor het wat die rede is dat ons wanhoop het, maar ook hierdie belofte gehoor het dat dit in die Here Jesus is waar ware hoop is,
Kom ons almal staan en dan bely ons geloof in God die Enig. Ek hou vir die 12 artikels voor, soos wat deur die algemene Christelike kerk belei word. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gestorwe, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Terwyl ons so staan, kom ons sing as bevestiging van ons belydenis, ons geloof, Gesang 114, Gesang 114 vers 1, wat sing wat ons enigste troos is, en die enigste anker is, die enigste bron is van ons hoop. Gesang 114 vers 1. Daar is nou geleentheid van die opneem van ons liefdegawe, waarna ons as antwoord op die prediking gaan sing Gesang 185 vers 1 tot 3, Gesang 158 vers 1 tot 3 as antwoord op die prediking. Terwyl ons so sit, kom ons sluit die oë en dan dra ons ook hierdie offer van ons aan Here. Gemagtige Here, Hemelse Vader, ons bely gereeld en elke dag dat U is die bron van alles wat ons ontvang in hierdie lewe. Dat U vir ons sorg dat alles wat ons het kom van U af. En daarom gee ons ook hierdie gedeelte wat ons vir U teruggee en ons vra dat U dit sal gebruik om
die koninkryk uit te bou, om die naam te verheerlik. Dat dit sal gebruik word tot eer en die naam, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons antwoord op die prediking met die sing van Psalm 158 verse 1, 2 en 3 en luister na die woorde wat ons sing, hierdie aankondiging, hierdie getuienis dat die belofte van die hoop in Kerstyd hier is. Verse 1 tot 3 as antwoord op die prediking. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle elkeen. Amen.